naam is Janie Bronkhorst. Ek is die tegniese direkteur van ESAB Suid-Afrika. Welkom by Nampo 2026 hier op ons stand vandag. Die Renegade Volt, ons het in 2023, 2024 het ons die Global Red Dot Award gewen vir die tegnologie wat ons ingebring het. Dit is 'n fully hybrid masjien. As ek praat van fully hybrid masjien, die masjien operate op batterye. Hy vat 4 FlexVolt DeWalt batterye. Hy's hybrid, hy kan ook 220 krag ingeskakel word en so. Die rede vir die masjien is baie van jou ondergrondse myne vandag laat nie meer elektriese toerusting onder die grond toe en so nie. Die versatility van die masjien, dit is 'n stokkie masjien, so dit is jou MMA proses wat jy met hom kan sweis. Jy kan ook die TIG proses sweis. Dit is, soos ek sê, dis 'n fenominale stuk gereedskap. So ons plasma reekse wat ons het, ons het enkelfase en drie fase plasma reekse wat van 'n 45 ampere reg deur tot 'n 120 ampere handheld systems gaan. Ons het ook fully CNC automated systems wat tot op 400 ampere gaan en so. Dit is jou Cutmaster reeks wat ons het. Dit is die ESAB Cutmaster reeks. Hierdie is die Cutmaster 50 Plus. En dan ja, soos ek sê, jou enkelfase, drie fase sisteme en soos wat jy opgaan in jou ampere met dit, gaan jou grootte of jou dikte van jou snywerk op met dit, ja. Ons het 'n vol reeks PPE, veiligheidsklere, begin by jou sweis helmets, ons het die brille, ons het al jou kleredrag wat rondom die sweiser gebaseer is om die sweiser te beskerm teen die prosesse wat hy sweis. So as ons kyk, ons het die Sentinel A60 produk. Dit is 'n ongelooflike goeie helmet. Enigste helmet wat 30 maande waarborg dra op hom en so. Hy sit met 12 filterstelsels op hom. Hy het true color vision. Jy weet, mense met brille soos ek met multifokale wat gewoonlik sukkel om te sien wat hy sweis. Jou periferale visie op hom is fenomenaal op dit. En dan ja, het ons 'n vol reeks van handskoene, protective eyewear, voorskote, gaiters, baadjies, broeke, die hele boks om daai. ESAB is hierdie jaar 122 jaar oud. En ja, ons is die leier in die wêreld wanneer dit kom by die vervaardiging van enige sweisgereedskap, snygereedskap, outomatisering, maar ons fokus ook baie op die eindverbruiker van die produk. Ons glo nie daaraan om net 'n produk af te laai by 'n kliënt nie. Ons glo daarom om te investeer in hulle besigheid om seker te maak ons verstaan wat is hulle benodighede, wat is hulle vereistes, hoe gaan ons saam met hulle 'n pad kan stap om hulle throughput op hulle besigheid beter te kry vir hulle. Waardes en value by ESAB is 'n baie simpel ding. Go back to basics. Die kliënt daar buitekant is vir ons die belangrikste persoon. Ons weet ons het 'n wêreldklas produk. Ons is die leier in die wêreld en vir ons is dit net om seker te maak dat wanneer ons 'n produk by 'n kliënt installeer of aflewer, dat hy dit tot sy volle potensiaal kan gebruik.